Welgegun se Sinsou 2021 is 'n lieflike helder wyn met diep perskakerings en geure van vinkel, seder, allspice, moerbei en brambessie. Dit smaak heerlik saam met ryk vleisbreedies, ossobuco, tuna en selfs hoender. Nou, 'n heerlike nagereg vir dwars deur die jaar, gepas vir enige geleentheid, wat jy maklik en vinnig kan voorberei. Nou, jy bak dit in die oond en moet dit warm bedien, alhoewel dit steeds heerlik teen kamertemperatuur sal wees. Nou kom ek spring weg en verduidelik gou wat om te doen. Nou, jy gebruik 3 tipe bessies. Ek het blou bessies, frambose en arbeie hier voor my. Nou, ek het hier in die groot glasbak reeds al die bessies opgesny en ingesit en nou al wat volgende gebeur is 'n paar bestanddele wat ek hier bysit. En onthou, dit is alles lekker vars en hier gebruik ek sommer strooisuiker en gooi dit net bo-oor en dan hier het ek omtrent so 2 eetlepels mielieblom cornflour. Ek hoop ek sê dit is die regte woord. Dit gooi ek net daar bo-oor, is net laat hy 'n lekker dik sous vorm en dan het ek hierso suurlemoenskil. Ek hou van die suurlemoenskil altyd in iets, want dit het net so 'n bietjie ekstra geur en dit is so hele suurlemoen wat ek daar lekker gerasper het. En dan hierso is die vars suurlemoensap van dit. Nou hoekom ek dit oorgooi, dit gee net daai ekstra bietjie vloeistof en natuurlik die lekker smaak daarvan. Nou al wat jy nou gaan doen, is jy gaan dit goed meer deurmeng en dan wat gaan gebeur as dit so oomblikie staan, gaan al die sappe lekker vorm en dan gaan ek vir jou nou wys as ons dit in die bakkie sit. Ek het al een hierso gedoen. Dan as ons nou aanbeweeg, gaan ons nou lekker die krummels wat bo-op is en in my staanmenger het ek hier net gewone koekmeel. Ek het oats of havermout in Afrikaans en dan het ek 'n mengsel van bruinsuiker en gewone wit suiker of strooisuiker. Ek het strooisuiker hier in en al wat ek nou gaan doen is ek gaan dit alles hier binne ingooi. So maklik soos dit. En dan net so 'n bietjie, so knippie sout hier binne in, 'n bietjie kaneel en dan hierdie is so 125 gram se botter wat ons ook insit. Nou al wat ek nou gaan doen is dit deurmeng met die menger hier langs my op 'n lae spoed totdat dit krummelrig is. Nou wanneer ek terugkom, wys ek julle hoe ons die nagereg aan mekaar sit en gereed kry vir die oond. Sundays just got a whole lot easier with Pick n Pay Supermarkets. Get 2 delicious rotisserie chickens for only 160 rand every Sunday. Tender, juicy and full of flavor, all at an unbeatable price. So why cook when you could grab 2 ready-to-serve rotisserie chickens and make your Sundays stress-free? Head to Pick n Pay Supermarkets this Sunday and save while you feast. Pick n Pay Supermarkets, where great meals come together for your family. T's and C's apply. Julle het nou gesien hoe maklik dit is. Ek gooi al die krummelbestanddele net bymekaar. Sodra dit op 'n lae spoed goed deurgemeng het, lyk die deeg en die krummels dan nou so, soos ek dit hier voor my het. Dan verdeel jy nou net jou bessiemengsel eweredig tussen die bakkies, insluitend al hierdie sappe wat hier aan die onderkant van die bak vorm. Dit gee net daai tikkie vloeistof vir die bessies om so effe sag te kook in die oond. Nou ek het dit reeds gedoen om dit in die bakkies in te sit en dan al wat jy nou gaan doen is jy gaan jou vingerpunte gebruik om al hierdie krummels so lekker of so 'n bietjie groter krummels te vorm en dan te versprei en te strooi oor die bokant van die bessies. Nou kom ek wys jou eers hoe ons die krummels doen en dan gesels ek oor die chantilly room. Nou al wat jy doen is jy vat nou jou hande so, ek gaan die bak neersit, dan werk dit dalk beter. So jy, omdat hy die botter in het, kom hy lekker bymekaar en dan krummel jy hom nou net so bo-oor. En onthou, jy gaan dalk nou nie die hele bakkie heeltemal toemaak nie. Jy sal sien wat gebeur in die oond. Hy val ook bietjie plat en dan borrel daai lekker sous aan die onderkant oor en bo oor die bakkie, maar dis deel van die hele, ek wil die Engelse woord gebruik, look van die nagereg. So, hy moet omtrent so lyk. En dan nou hierso in my mengbak het ek dan nou my, jy kan of dubbelroom of jy moet, ek gaan die Engelse woord weer gebruik, whipping cream. Onthou as jy gewone vars room gebruik, is sy vetinhoud dan nou nie so hoog nie en dan klits hy nie lekker styf nie. So hier in 'n klein bakkie het ek dan nou, jy kan 'n vars vanillapeel gebruik en net daai lekker saadjies afskraap. Hierso het ek sommer die ekstrak gebruik. Hy's reeds, en dan gooi ek hom in. Jy gaan nou sien in die room het hy dan nou so lekker daai wit of die swart korreltjies binne-in, en dan gaan ons hom nou styfkop, en dan het ek hierso net so 'n bietjie icing sugar, wat is die Engelse woord? Ja, ek is tussen die Engels en die Afrikaans vir suursuiker. Tussen die Engels en die Afrikaans hier vandag. Nou dan is dit reguit oond toe met hierdie bakkies op 35 tot 40 minute op 170 grade, totdat daai sappe so lekker begin borrel. Nou wanneer ek terugkom, dien ons op en sit ek alles bymekaar vir jou. Nou ek gebruik nou vandag bessies, maar iets wat ook lekker werk met hierdie resep is natuurlik perskes of appels. Gebruik die vrugte wat in seisoen is, dit is bekostigbaar en mens moet mos natuurlik eet waarvan jy hou. Nou ek gebruik vandag room, maar in die somer is 'n yskoue skeppie vanilla roomys heerlik saam met die nagereg. Nou die bakkies ruik en lyk heerlik en bitter lekker hier onder my neus. So laat ek dit net so 'n paar minute afkoel en dan sodat dit nie heeltemal jy weet die room nie dadelik smelt nie, of ek wil nou sê room temperature. Ek bedoel kamertemperatuur is nie, maar dat hy net so bietjie warm nog is, maar nie heeltemal koud nie. Nou al wat jy dan nou doen is die volgende. So hier is my room wat ek lekker styf geklop het. En dit help ook net dan, soos ek sê, dat hy net so oomblikie afkoel, dat dit nie heeltemal die room dadelik smelt nie. So al wat jy nou doen, jy sit so lekker blop room op en dan vat ek sommer net vir mooiigheid, vat jy so 'n bietjie versiersuiker en sommer net so bo oor jou bord. So ek is nou bang die hele ding val uit. Dis sy. En dan heel laaste kan jy nou natuurlik 'n paar van hierdie vars bessies ook hier binne in sit. Ek gaan hom so omdraai dat jy kan sien. En dan laaste net so ekstra stukkie mooi. Ja, moet dan net daai nou nog mooi maak, hoor. Gaan probeer gerus die maklike en lekker nagereg. Al die bestanddele is beskikbaar by Pick n Pay. My resep is op ons ontbytsake webtuiste en ook op die Facebookblad beskikbaar. Geniet jou naweek en bly warm in die ysige koue.